Is jy ook soms baie ongeduldig met jouself? Dan wil ek jou herinner aan die verhaal in Lukas 13 vers 6 tot 9 oor die boer wat baie vyebome gehad het en een vyeboom wat nie vrugte wou oplewer nie. Die boer wat die boom wou uithaal en die tuinier wat hom gesmeek het om tog die boom nog 'n kans te gee. Ek het al dikwels vir myself gedink, as ek 'n boom was, sou die boer so waar nie met my tevrede gewees het nie. Hy sou 'n goeie rede gehad het om te sê, hierdie boom dra regtig nie genoeg vrugte nie. Sy word jaar na jaar versorg en aangemoedig om te groei, maar dan is daar tog so baie kere wat sy nie op my watervoorsiening en versorging reageer nie. Wat sy net nie groei nie, nie floreer nie en wat sy haar eie kop volg en sukkel om die goeie te bly doen. Ja, en soms lewer sy ook maar 'n paar vrotvrugte op. Dis dan wanneer ek so voel wat ek maar net weer voor die groot genade tuinier gaan kniel en bid. Here, ek weet wat die regte dinge is om te doen. Daar's geen onduidelikheid in u woord en u voorbeeld hoe ek moet dink, doen en leef nie. U het alles reeds gegee. En dan Here, dan maak ek droog. Dan dink, sê en doen ek regtig nie soos wat u van my, u boom, sou verwag nie. U wat my by waterstrome geplant het en wat my elke dag voed. Dankie Here dat u oor en oor genade aan my gee. Dat u jaar na jaar weer strome van lewende water, 'n oorvloed van leiding en meer as genoeg voedingsstowwe deur u woord en u gees gee. Dankie dat u nie ophou om my te vergewe nie. Vandag kniel ek soos Maria voor u leë graf en vra u, die groot lewende tuinier, sal u u hand van liefde oor my bly hou? U hart van genade oor my bly stort? U geduld met my hou en my help om vanuit my knielende menswees u hand te neem, u stem te volg, u lewe te leef? Here, ek wil 'n lewende voorbeeld wees van 'n boom wat by, in en deur u waterstroom van liefde en goedheid leef. Here, en daar waar ek wil handdoek ingooi met ander, leer my om weer en weer ook aan hulle kanse te gee. Ook weer en weer liefde uit te deel, weer en weer goedheid en vergifnis te gee en om dan liefde, eenvoudig liefde in hulle stamme te ploeg. Amen.